Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Dit was so lekker vir ons die naweek. Isabel was bietjie by die huis gewees en ons kon lekker kuier en ek kon haar lekker bederf met die goedjies wat sy graag wil eet. En ag, is mos altyd lekker om 'n bietjie van 'n mamma atmosfeer te hê, 'n huisatmosfeer te hê vir jou kind. En Sondag word ek wakker en ek dink myself, ag jene, ek wonder wat eet Marlyn vandag, want ek weet sy is in die koshuis en ek weet sy werk en sy is gelukkig met wat sy doen en dis haar eksamenweek wat kom, maar tog wonder ek, ag, ek wonder wat eet sy vandag en ek dink vir myself, ag, sal dit nie so nice wees as iemand net vir haar bord kos kan gee nie. 'n Tuisgemaakte, 'n mamma atmosfeer bord kos. En na kerk gister sê ek vir my vriendin, ja, dit sal nou lekker wees om te dink iemand kan net vir haar sommer 'n bord kos vat. En gisteraand bel Marlyn my en sy sê, na kerk is sy genooi om te gaan eet by mense en sy het saam met hulle gekuier en saam kos gemaak en sy sê dit was so lekker gewees om bietjie uit die koshuis uit te kom en ag, sommer net bietjie om daai huislike atmosfeer te voel. En toe dink ek aan daai quote wat sê dat baie keer gebruik die Here ander mense om jou gebede waar te maak. En in Romeine 12 vers 5 staan dat ons almal aan een liggaam behoort. En dit is my so lekker om te weet dat daar's deel van God se liggaam is ook in Pretoria en kyk ook uit vir my kinders. En dit is my so amazing om te dink dat ek hier in Ermelo kan weer deel wees van die liggaam van iemand wat dit dalk hier nodig het. En maak nie saak waar jy in die wêreld sit nie, die Here kan jou gebruik om iets te doen vir sy liggaam. En ek wil jou vandag sommer net hiermee bemoedig. Kyk uit waar jy iets kan doen. Kyk uit waar jy die lewe vir iemand beter kan maak en doen dit. Jy sal nooit weet dat jy dalk die antwoord op gebed is van iemand anderste nie. Mag jy in hierdie week besef, ons is deel van 'n groter prentjie, ons is deel van 'n liggaam en ons elkeen behoort ons werk te doen. Ek eer die Here dat hy hierdie beeld vir ons gee waarmee ons kan werk en ag, ek bid dat ons dit sal toepas, dat ons sy liggaam sal wees waar ons ook al is. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.